Sy gaan toe na die dokter toe. Sy sê vir die dokter, "Dokter, ja, ek het so iets wat onder probeer." Wel, so octogenarian. Sy sê, "Jy weet, my man is al 30, 40 jaar oorlede. En as dit kom by die vroue dele, hy is klaar. As ek in die spieël staan, dan lyk dit amper soos weet jy wat as wat daar hang nie." En ek sê, die dokter sê, "Nou ja, kan nie, wat moet ek nou doen?" Sy sê, "Dokter, ek wil hê eers jy moet my beloof wat ek vir jou nog gaan vra, jy gaan vir niemand sê." Hy sê, Nee, kan nie, kan nie. Dis nou 'n dokter-pasiënt, what is that, confidentiality." Hy sê, "Nee, reg so kan nie." Hy sê, "Dokter, ek wil nou eintlik jonk voel, van in my hart wil ek jonk voel." Hy sê, "Reg dan nie?" "Ja, net so. Nou ek wil hê dokter moet eintlik, daai goede wat so hang daaronder, net so die twee afknip." Hy sê, "Okay." Hy sê, "Seker dan nie?" "Ja, gaan my beter laat voel." Okay. Okay, ons sal die operasie doen. Oh, operasie is suksesvol en dan volgende dag kom die dokter en die pasiënt, die tannie maak haar oop oop en daar het drie rose op haar bed. Dis sê, "En nou? Dokter, ek het dan nou gevra, jy het beloof, jy gaan vir niemand sê nie." Hy sê, Nee. Ek het vir niemand gesê nie. Die eerste roos is van my, want die operasie was suksesvol." "Maar? En die tweede roos?" Nee, dit was die verpleegster, sy was my assistent. "En die derde roos? Nee, dis van die kerel langs in die saal. Hy sê baie dankie vir sy nuwe oor."